In die eerste episode van Boer Soek 'n Ou het ons vir Boer Giel ontmoet, 'n mielieboer en liewe laatkomer van die plaas Kalbas Kloof. Was dan net iets aan 'n mielie, is 'n tekstuur ding. Giel is sagge aard, dog kort van draad, maar reg om sy ideale lewensmaat te ontmoet. Ja, daar's nie 'n bekommerkie met my lewe nie. Ek dink dit is my skuld nie. My ideale maat is iemand met 'n sagte hart en 'n harde baard. $230,000 briewe en baie kopkrap later het Boer Giel sy drie potensiële droommans gekies. Nee, ek was van die begin af redelik verward, want ek was oorweldig deur die belangstelling. Soos julle kan sien, hierdie is net 'n fraksie van wat gestuur is na my toe. En ek besluit toe daar's net een manier om die ding te benader en dit is soos mense milie kultivar benader. Soos jy kyk na opbrengstepotensiaal en jy kyk na aanpasbaarheid. Dan kyk jy na stabiliteit vir oessekerheid en dan laastens kyk jy na die lengte van die groeiseisoen. So met dit alles in ag geneem, het ek toe nou weer van vooraf deur die briewe begin sif. En toe het ek by my manne uitgekom. Ek sal net vir jokkie, ek is nogal verskriklik opgewonde om die manne te ontmoet. Ja. Hallo. Hendrik, Giel. Aangenaam om kennis, hallo. Hi, Sybrand. Aangenaam. Giel, aangenaam om kennis. Hallo, Jan Arum. Jan Arum. Aangenaam om kennis. Welkom, julle. Ja, goed ja. Lekker hier by julle. Kalbas Kloof. Warm. Warm, ja. Nice. Kom binnen, skryf hier eens aan die keel. Ja. Ek wil nou nie 'n toespraak maak regtig of enigietsie. Ek wil vir julle verwelkom hier op Kalbas Kloof. En ja, ek hoop ons gaan 'n goeie tyd hê oor die volgende paar dae en dat die twee van ons wat die beste pas mekaar sal vind en dat die ander twee sal vriende bly en nog steeds gereeld kan kom kuier. So, ek wil net hier op julle in die gense George meneer. Lekker welkom. Dankie Giel. Cool. Hoe ek het 'n verrassing, Seker iets lekkers. Moet wees. Ek weet dit is nou 'n klein bietjie geklisjé hier op 'n mielieplaas, maar ek het vir ons 'n mieliebroodjie gebak. Dis my eerste een. Mens kan sien ons lekker baie mielies in. Yes, nee, mens kan nooit te veel mielies in. Maar jy hou van 'n wit brood, nee. Ek hou van alle tipe brode. Maar wit is die lekkerste. Wit is okay. Maar ek hou daarvan dat dit so souterig is. Hy heeft my makkelijk by die keel af. Ons kan seker nou maar nie die volgende 3 dae begin sonder dat ek vir julle gewys het hoe lyk die plek en net of julle klaar vlug. Ja. Okay, maar kom ek wys vir julle. Ons kan sommer hier uitstap. Nou regs verby hierso. 3 hoopvolles. 2 moeilike keuses en 1 gelukkige einde. Bly ingeskakel op Boer Soek 'n Ou.